Welkom terug, my vriende. Dis Jacques van Tekenpraatjies en weer tyd vir jou weeklikse diepe waters voorskou, waar die drama vloei harder as die golwe by die gala. Kom ons duik reg in die week van 3 tot 6 November. Dis 'n wille een. Maandag, 3 November. Arno besluit dis tyd vir tough love met Sanet, maar ons almal weet dis gewoonlik net 'n fancy manier om te sê iemand gaan huil voor die einde van die episode. Annelie is bekommerd oor Dani en Pam, sy is soos daai vriendin wat nooit ophou sê Gee hom nog 'n kans nie. Ai Frans, sterkte ou maat. Dinsdag, 4 November. Sanet droom oor Wim. Gys tel op dat Zel aan 'n slegte by is, maar dis Dinsdag. So wie is nie. En Dani begin bou aan sy kragte na die gala. Maar ek hoop nie dis daai soort krag wat in 'n bottel kom nie. As jy van die video's geniet, onthou om in te teken en die klokkie te druk, sodat jy altyd eers weet wanneer nuwe video's opgelaai word. Dink julle dis tyd dat Sanet 'n brug bou en oor die hele storie met Fourie kom? Laat weet my in die kommentaar. Woensdag, 5 November. Sanet maak 'n groot besluit oor haar toekoms. Teresa begin weer haar mediese radar uitpak oor Dani se supplements en Juvan kry werk. Ja, dis nie 'n grap nie. Iemand kry werklike werk in diepe waters. Donderdag, 6 November. Sanet's back, baby. Sy is terug by Skin Investment Linden en jy weet, dis net 'n kwessie van tyd voor drama uitbreek tussen die skoonheidsbehandelings. Letty en Henry is opgewonde oor hul kans om pleegouers te wees. Iets positiefs vir 'n slag, maar Skalk en Leandri, hulle druk vir Dani soos 'n motivational poster met spiere. Hierdie week eindig met sweet, trane en dalk 'n paar geheime.